oor die die halfesommer onderwerp wat vandag ehm um, op die tafel is maar dis een van die realiteite waarmee ons deel en ons vind dit nou in die Bybel so ons gaan bietjie daaroor met mekaar saamkuier. So kom ons bid net eers saam. Here ons sê vir u baie dankie vir u wonderlike teenwoordigheid en vir u genade en u liefde wat u aan ons bewys en dit kom op so baie baie maniere na ons toe. Een van die besondere maniere waarop u genade na ons toe kom, niewens die feit dat ons kinders van die lewende God kan wees en uh, dat ons in 'n verhouding met U mag staan en dat ons sondevergifnis en alles wat daarmee saamgaan as 'n werklikheid in ons lewens ervaar en kan geniet, is ons net so uitspreeklik dankbaar vir die mense wat deel van ons verwysingsraamwerk vorm. Ons families Ons boeties en ons sissies, ons ma's en ons pa's, ons neefs en ons niggies, ons kinders en ons kleinkinders en ons agterkleinkinders. Here, ons betekenisvolle ander. Ons het nie almal noodwendig kinders nie, ons het nie almal noodwendig kleinkinders nie, maar ons word omring deur mense wat vir ons omgee en mense vir wie ons omgee en sonder wie ons ons die lewe nie kan indink nie. Hoe sou die lewe wees, Jare, ons kan die leegheid om te sê ek kan sonder jou klaar kom in my lewe. Dit bestaan nie. En hoe hoe langer ons met die lewe aangaan en die lewe met ons op pad is, hoe meer word ons bewus daarvan dat ons op mekaar aangewese is, dat ons mekaar nodig he, dat mekaar het, dat ons mekaar liefhet en dat ons elkeen kosbaar is vir mekaar, maar ook in die besonder vir u. En so ons dankie vir daardie gewaarwording en dat ons veraloggend sommer so kan begin om te gesels oor die mooi mooi dinge wat u in die lewe gee. Word u verheerlik ons aanbid u Here, u is 'n wonderlike wonderlike God en ons bring aan u die eer en die lof en die aanbidding van ons harte in Jesus se naam. En al God se kinders sê: Amen, amen. Nou ons is nog besig met Markus. Marcus is eintlik besig met ons, nê? Nee, ons is nie met die woord besig nie, die woord is eintlik met ons besig. En ons dink ons doen 'n eksegese van die woord, maar eintlik is die woord besig om 'n eksegese van ons te doen. En om ons lewens bloot te lê en te openbaar wat in ons eie binnewêreld aangaan, meer as wat ons en natuurlik is dit belangrik, ons leer wat in die woord is, maar die woord en is die sin van die woord is dat die woord ehm um, diep in ons harte werk en dat dit ons hoe langer hoe meer in die gestalte van Jesus verander. Ehm um, ons wil en moet soos Jesus word. Uh ons word nooit Jesus nie, maar die karakter, die persoonlikheid, ehm um, die deernis en al die mooi dinge wat sy persoon omring, dis alles deel van ons uh van ons begeerte om soos hy te wees ons gaan seker nog so ek weet nie ek weet nie nog so 'n paar weke besig wees met Markus maar dit gaan nie om nie ons het die ewigheid voor ons en so ons gaan aan solank as wat ons dan nog besig is en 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 dit is vir my so asof ons hier die die gedeeltes eintlik al hoe dringender word en, uh, en en die onderwerpe baie relevant raak en verlede week het ons gepraat oor gesag en dit was vir my 'n uh, baie lekker tyd saam met julle en ek het lank daaroor nagedink en vandag praat ons oor 'n ander realiteit en dit is die realiteit van ons eie dood en die realiteit van ons eie opstanding. En ek raak bewus daaroor omdat ons daagliks daarmee gekonfronteer word. En ehm um, ek dink aan professor Jan de Rand wat oorlede is, 75 jaar oud. Uh, hy het in hierdie gemeente dikwels opgetree hy was baie bekend in die gemeente en baie Bybelskole het hy het hy aangebied en ehm um, 'n wat 'n merkwaardige man en ehm um, uh, en op menige kansel ensvoorts uh, uh, is die inhoud van daai prediking uh die neerslag daarvan is in die boeke wat hy geskryf het. En uh toe ek nou hoor hy is oorlede toe sê ek vra ek vir Wimpie onthou jy die dag by die Wes-Transvaal uh, Goudland sinode toe hy uh vir ons wys toe sê kyk ek het 'n onpaar skoene aan. <laughs> toe hy was hy haastig en hy trek twee skoene aan. Al te pare is swart dink ek is dit reg is, maar die vorm van die twee skoene is verskillend en hy kom toe daar met 'n onpaar skoene aan inslaan. Hy't so sin vir humor gehad. Maar dis die werklikheid. En dis die werklikheid waarmee ons toenemend gekonfronteer word. En uh, ons vertrou dat ons so oud gaan word dat die menslikheid ons moet kom doodskiet. Ek bedoel, hulle moet moedeloos wees. So oud het ons geword, nê? Nee. Ek bedoel, ons moet nog, ons moet nou, ek bedoel dit wat ons op 'n leeftyd gewerk, ons hulle moet pensioen betaal tot die dag dat ons Ek grap nou maar sommer net. Ons wil almal graag lewe. Maar ek het net in hierdie week gelees dat die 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 mees uh sensitiewe groep uh in COVID-19 en ook met die variant is steeds ons, die 60 tot 69. Nou ek sal volgende jaar 60 wees, so ek begin nou al assosieer met daai groep. Ehm um, en die ander van julle verheen het dit nou nog ver. Maar uh 5 van die saak is hierdie ons leef met hierdie werklikheid. Nog genoeg 52000 mense het in Suid-Afrika al gesterf aan COVID-19. Ehm um, en ehm um, die sterftekoers is waarskynlik baie baie hoër. Dis maar wat amptelik die amptelike syfers is. So ek wil julle nie in die morbied maak nie, ek wil net sê 'n oh, mens moet oor die realiteit gesels. Uh, dit help nie jy uh maak asof dit nie bestaan nie. Uh en en um dit gebeur so vinnig. Ek bedoel 'n uh, maand gelede was Jan Dirand nog gesond geweest en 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 onlangs nog het hy 'n inskrywing gaat op Facebook waar hy gesê het hoor jy dit gaan nie met my goed nie. Ek srei die stryd, maar dis maar moeilik in Suwan en nou ja So ons moet met hierdie hierdie realiteite deel. Maar as ons die uitgaan dan lewe ons in oortreffende trap, nê. Nee, uh ons lewe absoluut in oortreffende trap tot op die dag dat die Here sê, "Goed, nou roep ek jou op vir hoëdiens." Uh en so voort. So ons is in Markus en ek gaan saam met julle lees en saam dink oor hierdie bepaalde gedeelte. En ons is in Markus hoofstuk 12 en ons is by die 18de vers. Hierdie vraag is die vraag oor die opstanding uit die dood. As ons mes weer na die ehm uh, uh, gedeeltes gaan kyk uh, in beide eh uh, Matteus en in Lukas, dan verskil dit nie dramaties nie. Die saak is eintlik presies dieselfde saak. Jesus se reaksie is min of meer dieselfde en eh uh, dit speel maar weer 'n keer uit in of verbasing of 'n nuwe eh commitment van uh, die ouens wat Jesus weerstaan om met alles wat hulle het sy bediening ongeloofwaardig te maak. En is eintlik wat hier agter skuil is, hulle wil kyk of hulle hom nie kan belaglik maak in die oë van die toe, die hoerders nie. Want die Sadduseërs van wie ons lees in vers 18, verlede week het ons die Fariseërs en die Herodiane gehad. Nou is hierdie ander groep, nou is die sadiseers, die fariseers en die sadiseers. Nou die sadiseers het nie glo nie in die lewe na die dood nie. Hulle het nie geglo dat daar so 'n realiteit is nie. Uh die opstanding uit die dood is dis nie 'n werklikheid nie. Hulle het nie geglo aan die bestaan van engele nie. Hulle het net die eerste 5 boeke van die Bybel as gesag hebbend wat ons nou maar noem die Bybel, die boeke van Moses wat bekend staan as die boeke van Moses, die dekaloog, uh dis al wat die die Pentateug, bedoel ek 5 En dit is al wat hulle as uh, gesaghebbend aanvaar het. En die vraag wat hulle vir Jesus kom vra is eintlik daarop ingestel om te sê, hulle wil nie inligting inwin oor is daar dalk so iets soos die lewe na die dood sodat hulle dit kan oorweeg nie. Hulle wil eintlik deur die deur die voorbeeld die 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 wat hulle gekies het, die toets wat hulle aangele het, wil hulle eintlik vir Jesus en vir die omstanders bewys. Kyk net, hoe stupid is dit om te glo? dat uh, daar iets is soos die opstanding uit die dood en die smeer. En daarom kom hulle nou en hulle sê Moses het vir ons voorgeskryf en nou goed dat hulle vir Moses aanhaal want Jesus sluit weer in sy reaksie by dieselfde Moses aan. En sê Moses, jy, Moses het nou hierdie goeders gesê, maar ek wou net vir julle sê wat het Moses ook gesê. Nee. En ehm um, so uh, baie slim hoe dat Jesus verlanteer. Uh, hy is altyd ons eintree voor. Moenie eers probeer om met hom te stry nie, met Jesus, nê? Nee? Jy gaan twee ruk kom. Uh, Daar's nie 'n manier dat ons met hom wen nie en ek gee vir hom dikwels raad oor hoe hy dinge moet doen. Hy steer hom nie aan my nie. Neks, hy vra my in elk geval ook vir raad. Nee, maar ek gee graag vir Jesus raad oor hoe dat hy hierdie wêreld moet bestuur en wat die beter optrede is en hoe hy met hierdie en daare en daardie situasie. Maar hy sê ek het jou nie gevra nie. Ek weet ek is soewerein en ek is volmaak en en in elk geval ehm uh, wat weet ons tog nou? So. so ek sê soms 'n grap in 'n derwys dat ek graag vir Jesus raad gee, maar hy, hy stuur hom nie aan my nie, want hy het sy eie sy eie plan met hierdie wêreld en sy plan is 'n volmaakte volmaakte plan. So nou kom hulle na Jesus toe en hulle het nou hierdie voorbeeld van hierdie vrou wat nou gesterwe het en sy was getroud gewees met hierdie spesifieke man, maar daar was nie kinders nie. Nou natuurlik binne in daai oosterse wêreld is dit baie sleg want kinders was op 'n manier ehm um, uh, die seën Uh, op daardie huweliksverbintenis kinders het baie belangrike rol gespeel. Hulle sit natuurlik die familienaam en alles wat daaraan gaan sit hulle voort. Dit was nie eh uh, dit was nie 'n eervolle vermelding wanneer wanneer 'n egte paar nie kinders kon gehad het nie. Dit was vir hulle baie sleg geweest en daar was 'n reëlinge plek wat genoem is die leferiat leferiats leferiats uiteindelik so die swaarshuwelike. Ek kan nou nie die woord sê wat hy gesê moet word nie, maar die swaarshuwelik die bedoeling is dat is die, as daai as 'n vrou met 'n man getroud en hy kom te sterwe en sy uh, het nie kinders gehad nie dan is dit die boetie se verantwoordelikheid om met ander woorde daai ou se broer se verantwoordelikheid om met hierdie weduwee te trou en 'n huwelik te teë ten einde by haar kinders te verwek sodat die oorlede broer 'n nageslag het en dit word gesien as sy kinders en hulle erf dan met ander woorde wat in sy boedel was. Hulle is die erfgename van die persoon wat te sterwe gekom het. So in hierdie bepaalde voorbeeld het hulle nou goed gedink, hoe kan hulle vir Jesus in 'n hoek vasdrywe? So hulle sê die vrou was getroud met hierdie boetie gewees en hy is toe oorlede, toe trou sy met die volgende broer. Hy is oorlede, daar's nog nie kinders nie, 'n derde en 'n vierde en uiteindelik is daar sewe broers en nie by een van hulle Nou sy sewe keer getroud en die vraag is met ander woorde wie se vrou gaan sy nou wees want sy het sewe mans gehad en wie se vrou gaan sy nou wees en dit is met ander woorde om en, en nie die bedoeling hulle wil nie die saak hanteer nie hulle uh, wil nie die saak oor die opstanding hanteer nie. Hulle wil eintlik net sê Jesus en al die omstandighede kan jy sien hoe sottelik is dit om te glo dat daar so iets soos die opstanding uit die dood is, want hierdie ding gaan in die praktyk van die opstanding nie kan werk nie. En uh, so dit bewys met ander dat die opstanding nie 'n realiteit kan wees nie. Maar julle ouens fenomenaal hoe dat Jesus hulle antwoord. Jesus sê in vers 24 Die rede waarom jy lê dwaal en een van die evangeliese het dit baie sterker hier vra Jesus dit is retoriese vraag waarop die antwoord uiteraard ja is ja die rede kom ons dwaal is omdat ons nie die skrif ken nie en ook nie die krag van god nie uh, so my vra hier bewyse van 'n vraag is die rede waarom jy lê dwaal nie juist dat jy nie die skrif ken nie en ook nie die krag van god nie so wat wat die, die skrif se betekenis is met ander woorde naamlik dat wanneer daar verwys word en die Ou Testament is die opstanding uh, en die lewe na die dood is in die Ou Testament se teks ingeskrywe nee? nê. Uh, Ou uh, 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 daar's daar is wel verwysings daarna, maar die sterkste is dat wanneer God aan Moses verskyn by die by die brandende braambos, dan sê hy ek is die God van Abraham en van Isak en van Jakob en ek is nie die God van dooies nie. Nee, daar reeds met ander woorde behoort die sadiseers as mense wat juis die gesag van die sogenaamde Mosesgeskrifte aanvaar. As hulle die skrif geken het, dan in dit ernstig geneem het, dan sou hulle reeds daar geweet het, maar God is nie die god van dooies nie. Uh maar daar het al reeds homself openbaar as die god van die lewendes. Maar daarna's met ander woorde vir God is niks onmoontlik nie nê? Nee? Ek wou hy sou sou selfs daai onmoontlike situasie sou met ander woorde in die lewe hierna die huwelik nog 'n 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 instelling wees. Sou God in sy almag dit kon uitwerk, nê? Nee? En is God nie in staat met ander woorde om mense uit hulle doodsheid en uit die doodsheid op te wek in 'n nuwe lewe nie. By hom is enigets onmoontlik. So julle verken nie die krag van God nie en julle ken ook nie die Skrifte nie en daarom dwaal julle wat hierdie saak betref, nê. Nee, jy jy moet my help, hoor, ek gesels saam met julle. Vers 25. Ja, want wanneer mense uit die dood opstaan, trou hulle nie meer nie, maar hulle soos engele in die hemel. Nou, ehm um, is natuurlik 'n moeilike gedeelte daai, want ek probeer nou saam met julle 'n bietjie dink oor die vraag wat wat gepaard gaan en wat al hoe meer aktueel raak uh in ons leeftydsfase naamlik hoe werk dit in die dood hoe werk dit in die opstanding uit die dood ehm um, sal ons mekaar ken of sal ons mekaar nie ken nie ehm um, hoe danig sal ons bestaan wat sou die gestaltes wees waarın ons is staan ehm um, uh, waarmee sou ons besig wees ehm um, ek weet nie watter ander vraag is die tipiese vraag wat gewoonlik gevra word rondom ons eie nou as ek nou nou lees As ek nou vanuit my eie vlees reageer want die probleem is die Bybel gee nie vir ons grafiese detail nie. Ons weet daar is iets soos die opstanding uit die dood en ons gaan nou met mekaar 'n bietjie saamlees in 1 Korintiërs 15 wat 'n aangrypende gedeelte is en wat eintlik baie die die vra baie sterk en pertinent wat in mense se harte lewe op die tafel plaas en vir ons 'n bietjie inligting gee ons dan, maar niemand het nog teruggekom om vir ons te sê behalwe Jesus Om terug te kom en vir ons te sê dit is hoe dit is en dit is wat jy dalk kan verwag. Euh wat beteken dit dat ons gaan regeer en al daai goederes? Dit is goed wat buite ons verwysingsraamwerk is. Freddie Mercury van Queen het gesê who wants to live forever. Nê? Nee? Het jy al daaroor gedink? Wat is die sin daarvan om vir altyd te leef? En ek het aldaag gewonder. Wile mens vir altyd bly voortbestaan? dan dink ek kan dit teendeel soos die sadisteers om te glo ek lewe Jan de Rand met al daai fenomenale potensiaal en alles elkeen van ons want ons is net so belangrik vir God God kies nie mense nie ek het gisterand voor ek aan die slaap geraak het het ek gedink en ek het gebid en ek sê dit nie om vroom te wees nie maar ek het gebid vir meneer Zuma en ek het gebid vir Aishmakashule En ek het gebid vir, vir, vir Molefë vir die Waarheid en Versoeningskommissie. Want God is vir daai mense net so lief as wat hy vir my is. Ek wil hê hy, hy moet kant kies. Ek wil hê hy, hy moet teen al hierdie papaja, popoes, popoes wees wat het ons hulle laas week genoem nê. Nee. Ehm um, en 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 hy en, en, en hy moet kant kies. God haat die sonde in elkeen van ons. Maar ons is beelddraers van die lewende God. En uh, en ek kan nie in hulle harte insien nie. Uh, die vrug van die bekering moet daar wees. So ek is ook nie in 'n posisie om enige iemand te te oordeel of te veroordeel of te verhoor nie. Ek het nie die indrigting nie, dis nie my taak nie, dis nie my roeping nie. En ek reageer maar op wat ek in die media lees en ek het 'n sterk vermoede dat hulle dalk nie so edel optree en opgetree het as wat hulle self beweer dat hulle opgetree het en so nie. Maar aan die einde van die dag het God van die voor daai bepaalde persoon se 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 geboorte tot daai persoon meneer Zuma of Ayis Makhosule of Mulele of Wiegoal en sy moeder skoot was was God betrokke by daai persoon en het God 'n volmaakte plan gehad maar ons loop daai plan mis as gevolg van die rebellie en die opstand wat in ons eie harte kom en ons besluit maar ek wil liever hierdie pad loop die uitnodiging is daar almal wat dors het kom hè nee. Die uitnodiging is daar. Ehm uh, as jy die naam van Jesus bely, sal jy gered word. Maar wat mense met daai uitnodiging maak, God dwing niemand in 'n verhouding in met hom nie. Dis 'n uitnodiging. Dit is baie keer meer kompleks van dinge soos die uitverkiesing en al daai goeters begin inspel, maar dis moeilike teologiese onderwerpe uh, waaroor 'n mens min inligting het en wat moeilik is om oor te praat wat vir my betref is en my verstaan is dat die uitnodiging om met Jesus in 'n verhouding te staan en sy offer aan die kruis uh uh toe te eie en te integreer deel van my eie bestaan te maak en te aanvaar dat sy bloed vir my gevloei het daai uitnodiging kom vandag na almal toe wat dit hoor ongeag en jy het die geleentheid om dit te aanvaar of dit te verwerp God is regverdige God. Maar as jy dit verwerp en konsekwent verwerp, dan gaan jy uiteindelik deel met die toorn van God, met die oordeel van God. Om om konsekwent met aanwere God se genade aansprak en uitnodiging konsekwent van die hand te wys. Ehm um, maar maar wat wat weet ek wat gebeur in die hart van iemand wat sterf? Wat het in daai laaste oomblikke gebeur? God is groter, nê? Nee, jy kenne nie die skrif nie en jy kenne nie die krag van God nie. Dis nie vir ons nie. Ons mag ons mag baie baie verras wees oor wie ons eendag in die hemel gaan raakloop. Ons sal sê ek het nie gedink jy gaan hier wees nie en sê wat ek het ook gedink jy gaan hier wees. Dis so, nê? Nee, uh so maar 'n feit van die saak is net dat um, uh ons moet vir mekaar bid, ook vir die totsies in die samelewing vir wie ons kwaad is en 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 wat soveel onreg pleeg ensovoorts ensovoorts. Uh die Here kies nie kant nie. Ek dink dikwels daaraan, nê? Nee. Ehm um, ek en Charlie beklaim met mekaar en ek voel ek is reg en Charlie voel hy is reg. Ek wil hê die Here moet vir Charlie bykom omdat hy my seer gemaak het. Charlie wil hê die Here moet hom bykom omdat hy omdat ek hom seer gemaak het en die Here sê ek kies nie kant tussen julle twee nie. Ek gaan nie kant kies nie. nê? Nee. Ek staan aan die kant van waarheid uh Markus met julle al twee op pad en ek het julle al twee lief en julle is altoe op verskillende plekke in jare eie geestelike lewe en ontwikkeling nê nee? en uh maar moet my nie by julle by jare fights betrek nie. Ek gaan nie kant kies nie. Ek dink ek het alweer julle vertel. Ek dink altyd aan hierdie storie uh oor Sonique en Nienke, ons twee dogters en uh ag, as hulle nie lieflike kinders. Ons is so dankbaar vir ons kinders net soos julle. En ehm um, ons het nog daar in Davestraat gebly. En hulle, soos enige sissies, het die oggend, dit is 'n sonondagoggend, het hulle 'n vreeslike skrap. Uh, ek weet nie of julle kinders ooit onderling skraps gehad het nie. Sê hulle, wie het seker natuurlik nou 'n uh, engeltjies vir kinders? Ja, maar ons twee kinders, Nientjie en, en Sonietjie is aan mekaar. Ek kan sommer hoor in die sonondagoggend. Ons is op pad kerk toe in Suwan en ek stap verby maar ek weet hulle is kwaads vir mekaar en ek stap verby en so vroom soos wat ek kan wees sê ek julle dis nie mooi nie wat sou Jesus gedoen het ek bedoel dit is nie pragtig nie en net so verenig hulle net so en hulle sê pa jy gaan nou 'n kans hê om te preek los ons asseblief uit <laughs> ja so so is uh, as, asof die Here net sê ek staan aan die kant van waarheid ek gee vir julle die genade en die bystand van my gees maar werk julle twee dit uit ja en ek dink jy nou ietsie wat praat dan van ek bedoel dis verskriklik ek het al gehoor mense sê my jou rot in hel Ek bedoel julle kan 'n mens, een mens dit vir ander mens. En as jy verstaan dat jy uit genade gered is. As jy eers die krag en die die rykdom en die onverdienstelike karakter van genade besef, kan jy nooit iemand anders so 'n toekoms toewens nie. En as jy eers besef hoe afhanklik jy van God is en dat jy nie een enkele asemteug kan gee sonder God nie, want wat is hel? Hel is om vir vir die, vir vir die ewigheid um glad nie meer toegang te hê nie. Ek bedoel ons het die ervaring dat jy kan roep Here, selfs al is jy ongelowig, is daar die ervaring van sy teenwoordigheid en antwoord hy, maar om te roep en daar's niemand wat antwoord nie. Dit is dit moet verskriklik wees en om dit mekaar toe te wens, dit is verskriklik. Daarom moet ons liewer vir mekaar bid en um uh, Da's nie groot sondes en klein sondes nie. Nê? Nee? Ek bedoel of as Brian Molefe of me Zuma of uh Ysmaaka Shule te midde van die goeters wat gesê word en so aan, ehm um, dis verskriklike goed en mense het gelei as gevolg daarvan. En armes is, is uh um, verontmenslik en what have you ensovoorts ensovoorts maar by God is sonde sonde. Sonde is rebellie teen God. Hierdie oud nie meer in die oud minder nie. Daar word nie geweeg soos in die uh, uh islamitiese geloof nie, soos 'n skaal. Watter kant van die skaal, die goeie werke of die slegtes, uh as jy is die goeie werke sterk genoeg is dan is jy orright, dan gaan jy na daai ewige hemel waar daar ewige uh plesier is en so aan. As jy die skaal insaan en, en selfs dan het jy geen manier om te weet nie want die verrassing wat ons steeds op jou jy weet nie wat maak jou oop nie en ons het die wonderlike wete want ons het die gees van God binne in ons gees wat saam met ons gees roep abba vader nê uh, hoe weet ek ek weet nie ek weet net dat ek weet want hier binne in my is daar 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan en alhoewel ek niks verstaan van die die lewe na die dood nie en die opstanding en alles wat daarmee gepaard gaan nie weet ek ook dat eh uh, dat dit troos is dat dit nie alles verniet is nie. Wat is die sin van alles as dit net hier 'n streep in die sand is en jy word soos enige iets anders word jy maar in die aarde ingespit of hoe dit ook al mag wees en dis nou klaar. Ek bedoel iets in jou sê dit kan nie. Dit kan nie. Daar daar moet meer wees. En inderdaad, want God is nie die God van die dooies nie. Hy is die God van die lewendes. En uh, so seker as wat Jesus Christus uit die dood uit opgestaan het. So seker is ons opstanding gewaarborg. Ons het eintlik reeds opgestaan. Want ons het saam met hom gesterf. Daai hele verhaal is reeds voltrek in elkeen van ons as gelowiges se lewens. Alhoewel dit in die praktyk nog nie so het uitgespeel het nie, maar ten minste in die teorie aanalestekens. En in hierdie geval is die teorie die bewys van die praktyk. Dis die groter. Net soos wat Jesus uit die dood uit opgestaan het, het hy ons het saam met hom reeds opgestaan in die nuwe lewe. Ons sit nou reeds saam met hom in hemelse plekke. Uh interessante teologiese aksente, maar ehm um, maar ons leef klaar vir altyd. Ons kan nie meer sterf nie in elk geval nie, nê? Nee? Die dag wat Jesus my hart verower het uh en daardie dag is my naam ingeskrywe as ek dit grafies mag stel in die boek van die lewe en van die lam en niks en niemand kan my uit daai hand uitryk nie. En so en dis dit wat my vanoggend laat opstaan. Dis dit wat my hierdie dag in die oë laat kyk. Dis dit wat vir my die moed gee om te sê ek weet nie hoe die dag gaan uitspeel nie. Nie een van ons weet nie. Hoe gaan die week uitspeel? Hoe gaan die maand uitspeel? Ehm um, ons weet niks. Maar ek het genoeg stamina geestelike stamina en oortuiging om vandag voluit te lewe. Maar ek dink die feit dat ons almal meer kwesbaar is en dit geld vir alle mense. Jy hoef nie oud te word om dood te gaan nie, nê? Nee? Maar ek dink vir mense wat 'n bietjie ryper is, begin die lewe net baie meer kosbaar. Jy's die feit van die ewigheid en van hierdie waarheid naamlik dat in die ewigheid die huwelik nie meer bestaan nie, nê? Nee? Nou ek lees gister heelwat daaroor in my voorbereiding en so aan en nou skryf die ouens ook dat dit wat God voorberei het vir ons in die ewigheid daar sal nie eers 'n is 'n 'n watse naam van verlange wees na dit wat verbygegaan het nie. Dit wat ons beleef in die ewigheid sal so vervullend volmaak wees dat daar geen ander ek bedoel hoekom trou ons hoekom is ons, ons kamerade van mekaar ensvoorts want daar's ook 'n behoefte by my wat daardeur bevredig word. Ek is 'n mens, ek is 'n stukkende en voorlopige en halwe mens. Dis nie die ander ene in my lewe wat my vol maak op 'n manier nie. En ek praat, ek weet, ons ons huweliksstatus en goeders is nie noodwendig dieselfde in die party mense se manne of dames het al reeds uh, is al reeds by die Here ander het 'n pad van egskeiding geloop. En so as ek praat praat generies daaroor. Maar in die ewigheid sal ons behoeftes as ek die As, as, as sal in so mate aangespreek wees deur dit waarin ons onsself en waar ons onsself bevind daar sal geen behoefte wees wat onvervuld is nie die totale spektrum van ons opstandingsbehoeftes sal in Christus en in ons daardie ervaring reeds aangespreek wees maar is misterieus wat verstaan ons daarvan nê nee? is uh, ons kan daaroor maar net eintlik spekuleer Ons het nie genoeg gegevens om te sê dit gaan so en so en so en so wees nie, nê? Nee. Ja, nee, ek dink ek dink niemand van ons is geleer vir die goeders betref nie, maar ek dink nie ek dink 'n mens sou kon sê ek het 'n eerste opstanding was my geestelike opstanding in Christus, my bekeringservaring, nê, nee, toe ek die nuwe lewe deelagtig geword het, het ek uit my ou lewe van sonde uit opgestaan in 'n nuwe lewe uh in Christus Jesus. So uh, uh, ek ek dink 'n mens sou dit kon noem, maar daar is nog 'n opstanding wat vir ons beskore is en dit is die dag wanneer Christus op die wolke kom en ons uit die doodheid opgewek sal word uh uit ons dood uit ons begrafnis uit, nê, nee, uh, op watter wyse dit ook op plaas gevind het en ons in 'n verheerlikte liggaam hom in die lig sal, maar dis hoe Tessalonisense te, te dit beskryf, nê. Nee, ek glo die aarde is rond. Ja en ek verstaan min van daai geografiese wetenskaplike goeters en so en soos die aarde rond is, waar gaan ons hom sien? En wie gaan hom sien? En al daai moeilikheid die die, die, die die groter narratief, die groter waarheid is Jesus kom weer. En wanneer hy weer kom, sal ons wat reeds gesterwe het, want die Bybel praat van hulle wat op daai stadium reeds gesterf het en van hulle wat nog in die lewe is, ons gaan verander word en ons sal hom in die ligte gemoed gaan, né? Nee, Wat dit ook al mag beteken, en die bassein sal weer klink. En wat gebeur dan? Weet nie. Net dink Australië, lachende wees dit. Ek gaan hulle om die eerste sien of so iets. Nee, ehm um, maar gelyktydig sal die hele wêreld bewus wees daarvan Christus Jesus het gekom. En is nou waar al daai fyn nuance dinge, ja, maar sommige is nou al weggeraap en en al daai dinge. Ek het myself nog nooit daarmee moe gemaak nie. Ek het nog altyd gedink die belangrikste ding is dat ek weet dat my naam geskryf is in die boek van die lewe en van die lam en hoe kom hy sak, en kom in sy saak en wanneer hy kom in sy saak ek weet ek gaan saam I don't know where we are going en in en elk geval bly ons net hier want ek sien 'n nuwe hemel kom 'n aarde nuut en vry die see en al wat skyn verskyn verdwyn God self kom by ons bly en hierdie word weer paradys Hierdie stikkende gebrokenheid word weer wat God aanvanklik daarmee bedoel het, naamlik 'n heel wêreld sonder alles wat stikkend is en sonder ons eie gebrokenheid en ons eie stikkendheid. Alles word dit deel van die herskepping. Ehm um, maar is moeilike goeters en jy het soms twee vrae vra dans ek vas in die hoek en dan sê ek maar net sê ek weet nie, want ek weet nie en ehm um, want die Bybel gee nie vir ons genoegsame getuienis in die verband nie. Uh, maar feit van die saak is braai hoe dit ook al gaan plaasvind ons het in Christus klaar opgestaan maar ons is nog nie daar nie nê ons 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 het nog nie daardie daardie oorgang uh na die lewe aan die ander kant uh inslaan nie nou daai tussentoestand is 'n ander vraag waaroor mense wonder so nou kom ek te sterwe maar is nog nie die wederkoms nie so waar's ek nou nê En ek dink altyd dit is soos om te slaap. Talitha, daai meisiekie het Jesus gesê sy is nie dood nie, sy slaap net. Onthou julle, ek bedoel, tussen ek aan die slaap raak en ek wakker word, het tyd stil gestaan. Daar is nie tydsverloop nie. Ek kan nie sê jy kan sê ek het 8 ure geslaap want ons het 'n verwysingsraamwerk, nê? Of 6 ure geslaap, ons het 'n horlosie waarna ons dit kan meet. Maar as jy lekker slaap in diep slaap en daar's nie alraan ek en Suzette, so dit was vanaand ag en vandag aan mekaar my, gewees. Ek sê vanoggend, "Vaar, jy was lelik met my in my droom." Sy so sê, "Ek is jammer." Ek sê, "Oké, okay, maar dit maak dit nog nie reg nie, nê?" Nee, ek bedoel, maar so as jy nou droom, as jy nou lekker, lekker rustig slaap en daar's nou niks nagmerries en so aan, 'n goeie nagres en so aan, ek het aan die slaap geraak. Jy word jy's nie jy bewus van nou slaap, nou raak ek aan die slaap nie, nê? Jy kan nie sê hoorie ek het ek het 7 sekondes oor al 5 5 minute oor 10 het ek aan die slaap geraak nie. Jy jy weet mos nou nie. Waarowes julle nou anders funksioneer as ek ek gee toe ek is nou nie dalk waar julle is nie. En dan word ek verskoning Absoluut ja. Net so en dan net so word ek wakker. En en die tyd het stil gestaan. So dit so tussen die tyd wat ek hier op aarde dalk te sterwe kom en Christus se verskynning sal wees optoemaak oopmaak. Daar sou nie wat daar tussenin gebeur het was 'n diep slaap waarin die tyd stil gestaan het. En in die ewigheid is dan in elk geval nie tyd nie, nê? Want tyd is 'n menslike konstruk, is 'n aardse konstruk. Aan die ander kant is daar nie tyd en tydsverloop nie. So dan is die vraag, hoe lank is die ewigheid? Is nie relevant nie, want daar is nie 'n hoe lank in die ewigheid nie. Dit is 'n dis daai ervaring van slaap waar nie tyd stil staan. Tyd staan stil in die ewigheid. Hy het nie begin en einde nie. Hy het nie begin en einde nie. Dis 'n toestand van wees. Goed en uh, dan aan die einde is ehm um, hy is heeltemal aan die dwaal is, in Matteus is die ouens verdwaas. En, uh, en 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 Markus sê hulle vir hom ag en en, en Lukas sê hulle vir hom u het ons goed geantwoord. So kom om jou af te sluit, uh, kom ek lees saam met julle net hierdie aangrypende gedeelte in 1 Korintiërs hoofstuk 15. En ons verwonder ons net weer aan aan uh, wat vir ons uh voorberei is en so aan. En so ek gaan nou nie al die versies lees nie, ek gaan so bietjie so skiep en so aan. So as julle eh uh, julle Bybels het en of julle net julle ken ook 'n gedeelte van Swaan. So ehm um, Paulus wat eh uh, redeneer in 1 Korintiërs 15, jy's oor die hele saak van die opstanding uit die doodheid want oënskynlik was daar mense wat nie uh, ook in die gemeente van Korinthe eh uh, in aansluiting by die Griekse kultuur en alles wat daarmee verband hou nie oortuig was van die opstanding eh uh, uit die doodheid nie. Ehm um, vers 3 sê hy die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het is dit Christus het vir ons sondes gesterf. Hy is begrawe, het op die 3de dag opgestaan, nê? Nee, dis die opsomming van die evangelie. En dan kom Paulus en hy sê, vers 5, hy het aan Sefas verskyn, aan die 12, aan meer as 500 broers te gelyk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Met ander woord wat Paulus hier skrywe sou hulle kon weerspreek alles hou kon sê maar Paulus jy jy lieg nou vir die mense oop o ons lewe nog ons is deel van daai maar ons het al nooit gesien nie maar hy, hy gebruik die feit dat Jesus aan meer as 500 broers te verskyn het na sy dood dit is die opstanding nê die opstangingsgestalte en dan sê hy danate en Jakobus verskyn toe aan al die apostels en hy het ook aan my en Paulus noem homself die misgeboorte die minsbelangrike van almal het hy verskyn Hy sê ek is die geringste van hy, al die apostels ensovoorts. Dan vers 12. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan van julle nog beweer dat daar nie opstanding uit die dood is nie? So die opwekking van Jesus is bevestiging van die opstanding en as Jesus nie opgestaan het nie, is daar ook nie so dink soos 'n opstandingslewe en opstandingsgestalte nie. En dan kom hy en hy sê in vers 14, as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en is julle geloof sonder inhoud. Ek bedoel ons is ons is pateties. Dit dit, dit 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 maak ons eintlik dit maak eintlik alles sinloos. Die opstanding, as die opstanding nie 'n werklikheid is in die lewe hierna nie, werklikheid is nie hierdie lewe eintlik nie sin nie. Dit dit nie, dit het nie sin. Nie. Goed, ehm um, dan is ons in uh, uh, vers 17 en as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog in julle sonde. Dis 'n ander belangrike ding want dis die opstanding wat die offer van Jesus bevestig. As Jesus net gesterf het ter wille van ons sondes, maar nie opgestaan het nie, dan was dit net een goeie mens wat vir 'n klomp slegte mense sy lewe afgelê het en was ons nog steeds in sonde. Die opstanding waarborg ons eie sondevergifnis. Vers 20, maar nou Christus is opgewek as die eersteling uit die wat gesterf het, want ons is die 2de en die 3de en die 5de en die 20ste en die 10 miljoenste en what have you van hulle wat in na aanleiding van sy voorbeeld ook sal opstaan uit die dood. En uh, ensovoorts ensovoorts. En dan vers 24 praat oor en sê dan kom die einde wanneer hy die koningskap aan God die Vader oordra nadat hy alle bose magte vernietig het hy met as koning heers tot die Vader al sy vyande onderwerf het die laaste vyand wat vernietig word is die dood daar staan immers geskrywe alles het hy aan hom onderwerf goed dan in ehm um, vers 35 in hierdie gedeelte is aangrypend iemand vra hoe word die dooies opgewek Watter soort liggaam sal hulle hê? Paulus sê dit is 'n dom vraag, nê? Nee? Paulus dink nie dis 'n verskriklike slim vraag nie. Wat jy saai kom tog nie tot lewe tensy dit eers sterf nie. En wat jy saai, saai jy nie in die toekomstige gestalte daarvan nie, maar as 'n blote saadkorrel. Of dit nou koring is of iets anders. Maar God gee 'n gestalte daaraan soos hy bepaal het aan elke saadsoort gee hy eie 'n gestalte vers 40 kom ons gaan by vers 42 soos dit ook met die opstanding van die dooies wat gesaai word is verganklik maar dit word in onverganklikheid opgewek wat gesaai word is gering maar dit word in heerlikheid opgewek wat gesaai word is swak maar word in krag opgewek 'n natuurlike liggaam word gesaai en 'n geestelike liggaam word opgewek aangesien daarin natuurlike liggame is, is daar ook 'n geestelike liggaam Dan gaan ons hier na ehm um, vers 47. Die eerste mense is uit die aarde, stoffelik. Die tweede mense is uit die hemel. Soos die stoffelike mense was, soos ook stoffelike mense, verwysend na Adam en ons is sy nageslote van Adam, en soos die hemelse wens 'n mens is, soos ook hemelse mense, verwysend na Jesus wat vir ons gesterf het. Soos ons die beeld van die stoffelike mens was, sal ons ook die beeld van die hemelse wees wanne ons opgewek word in die heerlikheid. Wat ek bedoel, broers, is dit. Vlees en bloed kan nie aan die koninkryk van God deel kry nie. Ons kan nie so gaan nie, nê? Nee? Uh, in hierdie gestalte gaan kan ons nie, daar kom nie. Daar aan ons stekens. Kan ons nie deel kry aan daardie dimensie nie. Die verganklike kan nie aan die onverganklike deel kry nie. Ek maak aan julle geheimenis bekend. Ons sal nie almal sterwe nie, maar ons sal almal verander word. By die laaste trompet uh, sal dit in 'n oomblik en 'n oogknip gebeur. Nou ek vermoed dat hy in Tessalonsense ook daaroor praat. Ehm um, maar dalk was dit nou hier in Korinthe eens. Nou klink ek soos Wimpy Sondag. Ek het so lekker gelag. Ek is so lief vir Wimpy. Hy's uh, uh, my seun in die geloof en uh, Doo hy sondig wie wie van wie van jare was hier by die inrydiens gewees nie en hy toe sê hy uh, praat hy oor die erediens dat ons kerk bywoning ietsie daarvan ons moet dit nie uh, verwaarloos nie toe sê hy selfs Paulus sê 'n mens moenie jou erediens bywoning iets van daardie aard moet 'n mens nie verwaarloos nie nou hy het dit sê toe weet ek onmiddellik maar dit staan in Hebreërs en dis nie Paulus wat dit gesê het nie want niemand weet wie Hebreërs geskrywe nie En toe vra ek nou vir hom Wimpie, ek sê ken jy daai storie van en ek dink ek het al vir jou vertel van die prof wat die student wat by die prof sit en, um, in in 'n eksamen en die prof vra vir die student wie het die breers geskryf. Nou niemand weet wie dit geskryf het nie en hy sê, sê sjo prof hy sê so op die punt van my tong hy sê ek inswan so die prof sê weet jy behalwe jy en die liewe Here weet niemand nie en noud jy vergeet. <laughs> En dit sê net nou vir pumpy, ek sê gelukkig weet ek ook nou wie Hebreërs geskryf het, Paulus. <laughs> maar is <as> nie Paulus in <laughs> my pa, pumpy sê hy sê, o ek kan nie onthou waar dit staan nie, maar ek het geweet iemand het dit gesê so. <laughs> nou ja, ek weet ook iets van die trompet gaan weer klink en ek dink is in Tesalonisense. Noulik het vir my dis in Korinteërs, maar ek vermoed amper daar is iets in Tesalonisense ook daaroor. Maar by die laaste trompet sal dit sal dit in 'n oomblik, in 'n oogknip gebeur want die trompet sal weer klink en die dooies sal as onverganklikes opgewek word en ons sal verander word. Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word, hierdie sterflike liggaam met die onsterflike. En wanneer hierdie verganklike liggaam met die onverganklike bekleed is en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, dan sal die woord vervul word wat staan: Die dood is vernietig, die oorwinning is baal, dood waar is jou oorwinning, dood waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, die sonde kry sy krag uit die wet maar ons is dankbaar dat ons in Christus die oorwinning het. En in die lig daarvan skryf Paulus vir mense wat leef. Want hy skryf vir die gemeente in Korinthe. En die lig daarvan kom Paulus vandag na ons toe wat vandag nog leef en hy sê: Daarom, liewe broers en susters, wees standvastig, onwankelbaar, oorvloedig in die werk van die Here, omdat jy weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie van vir ons wat in Christus Jesus sterf en opgewek word wag daar mooi so goeie en getroue dienskneg nê nee? en al was dit nie so breed nie sal ons dit in elk geval hoor want in Christus is ons mees vleeslike pogings maar in Christus is dit volmaak en sal ons hoor mooi so goeie en getroue dienskneg oor min was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel kom in in die heerlikheid van jou Here. Daai werklikheid staan soos 'n paal bo water vir elkeen van ons wat glo. God, vir hom is niks onmoontlik nie en die skrif sê God is nie die god van dooies nie. Hy is die god van lewendes. Amen. Amen. So ons het 'n uh, rede om op te staan uh, en en opgewonde en dankbaar te wees, mekaar te geniet, die lewe te geniet dien spaar te wees in die mate waar die Here vir elkeen van ons roep en uh, ons self vandag te bederf met 'n lekker stuk chocolatekoek, wortelkoek, 'n koppie koffie, dit stadig, stadig te drink. Die koek stukkie vir stukkie te geniet want dit behoort aan 'n bestel wat sal verbygaan en in die ewigheid, ek weet nie, ons gaan dalk ook eet, ons gaan sit aan die tafel, maar maar ons weet nie hoe dit gaan wees nie. Geniet, dalk is daar nie chocolates in die hemel nie. Nee. Dis ons gaan dit nie mis nie, maar ek bedoel ek ek weet nie pepersteak, Griekse slaai. En toe ek te Toyota gery het, het ek gesê Toyota en jazz musiek. As daai sê weer. En hertoggies, as dit nie in die hemel is nie, hoe kan dit jemal wees? Nee, hoe kan dit jemal wees? Nee, ons praat maar soos mense oor daardie werklikheid. Here dankie ook vir daardie versekeringe dat ons hier kan opstaan neus mense wat nou skielik moedeloos en swartgallig en negatief is oor hierdie werklikheid nie maar wat met eens weer opgewonde en dankbaar is dat ons daardie sekerheid en sekuriteit het en juis daardie sekerheid maak dat ons vandag voluit gaan leef dat ons die gawes wat deel is van hierdie bestel ten volle gaan geniet gaan waardeer Here gaan vashou en druk en soen en omhels en geniet en eet en drink en terselfdertyd dit ook met ander mense deel net omdat u die God van goeie gawes is en die prediker sê dit en ons kan eet en drink dit is genade van God en so ons gaan vandag met ons volle lewe gaan ons net opnuut bewus word van die grootsheid van alles wat u vir ons ook in hierdie lewe uit genade kom skenk word verheerlik ons aanbid u in Jesus se naam en al god se kinders sê